Ons lewens en ons tye is in die Here se hand. En dis 'n geloofsaak om dit te aanvaar. En soos wat ek vir om Jannie en Tannie Willie geken het, ons het maar so slag of wat net saam gekuier, dat die laaste keer hoe lekker ons gesels het en hoe vriendelik julle was toe ek deur die motorhuis deur vir julle gegroet het. Toe besef 'n mens maar net weer hoe weerloos ons is, né? En hoe afhanklik ons van die Here is. So vir hierdie troostdiens, hierdie gedenkdiens, Jannie vir jou, Liesel vir jou en dan ook vir die familie oor see, veral vir julle naby familie met julle gesinne en ook vir die ander familie en vriende wat hier is, ons gemeente en ons kerkraad se innige meegevoel. Ons bid vir julle. Dis nie maar net 'n belofte nie. Die lidmate wat regtig vir julle intree, want mense het dit so nodig. Mooi woorde, handdruk, woorde van bemoediging is belangrik, maar daai gebed is die ding wat 'n mens dra. So weet dit asseblief. En ek het ook vir Liesel gesê om Jannie as jy kom kuier, om my dadelik te laat weet en dan kan ek daar op julle draai kom maak. Na die gedenkdiens is daar ook verversings wat hier buite aangebied word. Julle is baie welkom om dat ons daar saam dan ook met die familie kan kuier. Die tema van hierdie gedenkdiens het om Jannie eintlik gekies. Hy het gevra dat ons uit 1 Korintiërs 13 sal lees wat gaan oor die liefde. Nou hierdie liefde word baie by troues gepreek. Omtrent elke troue wat 'n mens bywoon is 1 Korintiërs 13. En is reg so, maar dit het ook baie van toepassing op vandag se diens. Mag die Here vir ons elkeen uit hierdie woord van hom deur sy gees in ons harte werk wat hy wil. Daarom wil ek graag die diens begin met 'n baie bekende vers en 'n baie belangrike vers uit die woord van die Here. So lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie al sterf jy nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe kan hê. Is dit nie wonderlik nie? En daar staan daar ook in 1 Johannes om dit alles kragtig saam te vat, God is liefde. Die Here groet vir ons almal saam hierso met sy troos, met sy krag en sy ontferming veral deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons sing 'n oorwinningslied saam. Omdat ons selfs ook in die dood weet dat dit nie die einde is nie. Dis die laaste angel wat Paulus ook sê. Dit is 'n swaar ding, maar dat die Here ook daarin vir ons die krag gee. Die pragtige oorwinningslied, kom ons staan, dan sing ons dit saam. Thank you.
Ons gaan vanoggend die baie bekende 1 Korintiërs 13 saam lees. En ons wil ook vir Estelle en Laurens en Manette daar in Australië hartlik hier verwelkom. Die familie sou baie graag wil gehad het en julle sou ook wou hier gewees het. Maar dis wonderlik dat ons hierdie tegnologie tans het, dat julle ook deel kan wees hiervan. So mag die Here ook vir julle daarso vertroos as julle na die woord van die Here luister, soos vir ons. En mag die Here vir julle beskerm en mag die Here vir julle sorg in alles wat julle nodig het. Mense is ver weg van mekaar, maar die familie is in die hart by mekaar. 1 Korintiërs 13, wat gaan oor die liefde. Nou wys ek julle nog wat die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe om God se boodskap te verkondig, en ken ek al die geheimenisse, en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit, en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie liggeraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly om nie oor die onreg nie, maar verheug om oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe om God se boodskap te verkondig sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou, en die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar gedeeltelik en ons verkondig God se wil maar gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom, sal wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken soos God my ten volle ken. En nou, geloof, hoop en liefde bly, hierdie drie, en die grootste hiervan is die liefde. Ek wil net eers hierdie hoofstuk in sy konteks plaas in die Korintebrief. Paulus het 'n baie geliefde gemeente gehad, en dis naamlik die gemeente in Filippi. As jy die boek Filippense lees, dan kom jy sommer agter dat daar groot dankbaarheid en opgewondenheid in sy hart is oor wat daar aangaan in daai gemeente. En hy gee raad en hy gee bemoediging. Maar die gemeente in Korinthe was 'n probleemgemeente gewees. Sommige hier vroeg in die eerste brief lees ons al hulle een is vir Apollos en een is vir Paulus en een is vir die ou, en Paulus sê dit moenie so wees nie. So daar was onderlinge spanning en stryd gewees. En dan hoor lees ons ook later dat daar probleme by die nagmaal was. Kan mens dit glo dat hulle met mekaar vasgesit het rondom die versoeningsmaaltyd en dat hulle mekaar na die hof toe gesleep het. En dis gelowiges. En in die vorige hoofstuk praat hy dan oor die gawes van die Gees. En hy sê dat hulle ook nie daar oor die gawes van die Gees met mekaar in stryd moet wees nie, want dit is die Here wat die gawes gee. En die een gawe is nie belangriker as die ander nie, inteendeel, gawes behoort mekaar aan te pas, behoort mekaar aan te vul, ter wille van die eer van die Here en van sy werk. En dan kom hy nou in hierdie kern belangrike hoofstuk om vir die gemeente te sê, in alles wat ek sover vir julle gesê het en ook die praktiese dinge wat hierna kom, is daar een beginsel
waarvoor jy moet strewe met jou hele lewe, en dis die liefde. En dis die liefde wat van die Gees van God afkom. Al die ander dinge is belangrik wat die Here vir ons gee. Maar as dit nie in liefde gebeur nie, dan beteken dit niks. Ons het hier gelees, al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het nie die liefde nie, het ek soos 'n drom geword, wat jy slaan en jy maak net 'n dowwe klank, daar kom niks mooi uit om uit nie. Al het ek die gawe om God se boodskap te verkondig, al het ek al die kennis, en ek het geen liefde nie, dan beteken dit niks. Nou, 'n geliefde, Tannie Willie, het toch vir, om Jannie, hoeveel jaar is jy getrouwd? In die 50 jaar is jy gereg, 55, nee, het ek nou die al gehoor. Daar is probleme in 'n verhouding. Ook tussen gemeentelede. Dit is ons natuurlike menswees. Maar ons moet nie dit sommer net aanvaar nie, maar toch die hoofding wat jy ervaar is daai liefde. En dis wat 'n mens by mekaar hou, en dit is wat ook jou laat oorsien baie keer, of jou laat terughou, om nie sommer te reageer, jy weet vinnig nie, dit kan ook gebeur, maar jy werk daaraan, maar om liefde te bewys. En so ook vir die kinders, Liesel, vir julle, en vir die stel daar Oosie, en vir Simonie en die kleinkinders en allemaal. Ouma het julle toch lief gehad, en elke mens het lief op sy eie manier, maar jy weet ons so geneig om verby daai liefde te kyk en net die teendeel raak te sien en dit te verhef. Ek weet nie hoekom doen ons dit as mens nie, dat ons so gekonsentreerd is op dit wat dalk verkeerd kan wees, waarvan ek nie hou nie, wat dan klaar liefdelose optrede is. So as ons hier praat van die gedenkdiens, dan dink ons aan die lewe van Tannie Willie. Ons dink realisties oor haar lewe. Maar ons gedenk die mooi wat ons kan onthou. Dit is die liefde wat dan ook nou in ons harte vir haar moet wees. Want sy het ons maar net vooruit gegaan. Sy is daar waar hy staan. Nou ken ek gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken soos God my ten volle ken. Daai ken het te doen met liefde. Daai ken is 'n innige verbintenis. En jy weet, sy is gespaar van hierdie lewe waar ons God se liefde beleef, maar beperk. Daar's altyd hindernisse as ons God se liefde wil beleef. Dis harde werk. Iemand het 'n boek geskryf deur te sê liefde is werk. Jy weet, maar as jy by God is, dan is hierdie ken van God, hierdie liefde vir God en die belewing van die liefde van God is absoluut volmaak. Want God is liefde. En ek dink dis waarom Paulus sê, hy het begeerte om heen te gaan en met Christus te wees. Terwyl hy op aarde is, dan werk hy vir die Here en hy het liefde vir die saak van God. Vir my is die dood 'n wins, sê hy. Nie dat hy sê, hy skryf alles in die lewe af nie, maar hy sê net, dit gaan nie in die eerste plek om die dinge van hierdie lewe nie. Dit moet ons leef. En die Here sorg vir ons. Maar eintlik gaan dit daaroor dat ek leef met 'n toekomsvisie van God se liefde wat ek nou kan beleef, maar wat ek eendag volmaak en totaal sal ervaar. En dis waarvoor ons moet leef. En dit is die dinge wat vir ons die belangrikste moet wees. En as ons kyk na die kenmerke van die liefde, dan sit hier op prakties. En ek wil sê dat hierdie dinge soos geduldig en vriendelik en nie afgunstig nie, nie grootpraterig nie, nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, hou nie boek van die kwaad nie, verblym nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid, is toch die dinge wat Jesus Christus kom leef het op aarde. Jy kan elkeen van hierdie dinge vat. Jy kan kyk in die evangelies na die woorde van Christus en sy bediening. En hierdie liefde van God, van Christus self, het net uitgestraal na ander mense toe. En hierdie liefde is die belangrikste. En ons moet hiervoor leef.
ons moet hiervoor bid in ons hele lewe. En dan sê hy, hierdie liefde vergaan nooit nie. Baie dinge kan verbygaan. En daarom is die kern gedeelte wat ek eintlik hier wil uithaal, daar staan, dit bedek alles, dit glo alles, dit hoop alles, dit verdra alles. Dit is die kenmerk wat daar in ons lewe moet wees. Dis waarna ons moet strewe, as kinders van die Here. Want dis waarheen ons op pad is, om het eendag in sy volle heerlikheid saam met God die enig te kan beleef. Hartseer in ons harte. 'N geliefde het ons vooruit gegaan. Maar ons moet onthou, ons is op dieselfde pad. En ons moet op hierdie pad bly, want daar gaan afdraai paai kom, versoekinge kom dat ons nie meer by die liefdespad bly nie. Dit kom uit ons eie sondige natuur uit, dit kom uit die aanval van die bose af, wat die liefde van God in ons lewens wil verminder of ongedaan maak. Daarom is dit nie 'n outomatiese ding nie. Dit word deur God vir ons gegee en hy werk dit in ons harte, maar ons het 'n verantwoordelikheid om ons heeltyd daarvoor oop te stel dat God deur sy gees dit vir ons kan werk. Ons kyk nou nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. En die Bybel gee vir ons die riglyn. Ons kan dit nie nou ten volle sien nie. Maar as ons by die beginsels van die Bybel bly en die lewe, die voorbeeld, die beeld wat Christus vir ons geleef het, wat in sy kern liefde is, dan sal ons eendag dit ook ten volle sien, soos dit werklik is. Ons ken hom maar net gedeeltelik. Ons ken nie eens die volheid van God se liefde nie. En dis oorweldigend. God se liefde wil ons toemaak, wil ons beskerm, wil vir ons besorg. Maar eendag gaan ons dit ten volle ken en beleef. Maak nou reeds werk daarvan, dat dit die hoofkenmerk van jou lewe is. Dit sê Paulus vir die gemeente, vir gelowiges, wat in hulle lewens, in hulle praktyke, dinge beginne doen het, wat nie volgens God se liefde is nie. Keer terug, kom terug na die liefde toe. En God is liefde, laat hy ons hart vul, laat hy ons volmaak, sodat sy liefde in en deur ons kan leef. Kom Jannie, Lizelle, en ook vir julle kinders, en dan ook die stel daar ver oor see, met julle twee kinders, Laurens en Manette, mag die Here vir julle vul met sy liefde. Elke dag hoe meer en meer. Maak net jou hart oop daarvoor. Die Heilige Gees doen dit. Dis 'n belofte van die Here. En dis uiteindelik jou sterkste bron van krag en van troos. Liewe Here, baie dankie dat ons na u woord kon luister. Hierdie baie belangrike hoofstuk in u woord, wat eintlik 'n kern beginsel is, dwars deur die Bybel, van die skepping af tot in Openbaring, wat daar gepraat word van die nuwe hemel en die nuwe aarde, dat die leeu by die lam sal lê, dat daar absolute vrede sal wees. En Here Jesus, dat u, nadat die sonde in die wêreld gekom het, deur twee mense wat ongehoorsaam was, en ons is besmet daarmee, en vanweë dit kom daar bitterheid in ons hart baie keer, en haat en afsydigheid, dat u gekom het, Here Jesus, om u lewe te gee, omdat u ons lief het as sondaar mense, juis om ons te verlos van al daardie slegte dinge wat die liefde uit ons lewens wil wegneem, sodat ons weer die volle liefde van God kan beleef. Ons loof en prys u naam daarvoor, Here, dat u uself so gegee het, dat u bereid was om die gestalte van 'n slaaf aan te neem en gehoorsaam was tot in die dood, in die kruisdood,
sodat ons dan ook verlos kan wees en kinders van God kan wees. Ons bid vir elkeen van die familielede, Here, vir hulle wat naaste familie is, met hulle gesinne, vir Liesel en vir Estel, wat ook daar ver oor see is met haar kinders en haar familie, vir om Jannie in besonder, hou hulle vas in u Vaderhand, vol liefde en vol sorg. En laat hulle ook in daardie troos lewe, Here, dat ook hulle geliefde nie meer gedeeltelik ken nie, maar ten volle ken. En dat ons ook op pad daarna toe is, en daarom moet ons toekomsgerig leef eintlik nou. So asof u reeds gekom het, asof u enige oomblik kan kom, sodat ons lewens ook in alles wat ons sê en doen en dink, u liefde kan uitdra. Here, dit is nie maklik nie. Ons maak ons harte maar net opnuut oop vir u, o Gees van God, dat u dit in ons sal werk en dat dit in ons lewens sal groei. Ons bring alle eer aan u vir u goedheid en vir u sorg. Amen. Ons gaan nou na 'n PowerPoint aanbieding kyk met musiek wat gespeel word ter nagedagtenis aan Tannie Willie. Was baie mooi. Ek het daar dan gekyk, jy stel, baie dankie dat jy dit vir my voor die tyd gestuur het. Kom ons die nou saam daarin. Ek wil vir
say for certain, maybe you're still here. I feel you all around me, your memory so clear. Deep in the stillness, I can hear you speak. You're still an inspiration. Can it be that you are mine forever, love? And you are watching over me from up above. Fly me up to where you are beyond the distant stars. Faith believing all power can't be seen. As my heart holds you just one beat away, I cherish all you gave me every day. 'Cause you are mine forever, love, watching from above. And I believe that angels breathe, and that love will live on and never leave. Fly me up to where you are beyond the distant stars. Een mens moet nie baie sê nie. Ek dink dat julle naaste familie het ook om Jannie en Riaan gedink. Wat ook 'n seer ding is, en ek dink ons gedenk ook sy kort lewe vandag. Wat vir my so mooi is in die tweede laaste skyfie. Sulke pragtige woorde daar, daar is sulke diep rykdom in alles wat ons daar gelees het. Is daar staan dat ons liefde het ons lewenspad gebaan. Jo, dit het vir my so uitgestaan, dat julle as familie dit sê. Ook daar ver, ons liefde vir mekaar het ons lewenspad gebaan.
mag dit ook so wees in ons gemeente, mag dit ook in ons elkeen se lewe so wees. Iemand, wie gaan vir ons die bedankings doen, die stel? Asseblief. We would just like to thank everyone from the bottom of our hearts for coming today. This church provided a lot of happy days for my grandmother towards the end of her life. And I love so much that her funeral was held here today. It is so special for us. Hiermee die bedankings. So, everyone that cared for Oma, Sue from hospice, carers at Mooi Havens, Brightness and Goodness, dan die verpleegspersoneel by huis Lena en Mooi Havens. Baie dankie dat julle haar so gemaklik as moontlik probeer maak het in haar laaste dae. Ons weet, sy was moeilik, maar julle het julle bes gedoen en baie dankie vir dit. Dominee Pieter, Don en Jan vir die baie mooi service vandag. Dit was regtig pragtig geweest. Die musiekspan vir die mooi musiek. Mosaïek begrafnisondernemers, julle het so baie raad vir my ma gebied en dit so glad laat verloop. En dit is onvervangbaar. Baie dankie vir dit. Familie wat van ver af, family that came from far away to come today to support us. We cannot say thank you enough. And then all of the beautiful messages from friends and family. Thank you very much. Ons het die gebruik ontwikkel nou by gedenkdienste, dat as iemand dalk nog ietsie wil sê, is julle baie welkom om ietsie te kom sê. Partyke het mense iets op die hart en dan gaan die geleentheid verby, maar dit niemand is verplig nie. Hier is so baie mooie dinge al klaar op die blaadjie wat deur elkeen van die kinders en kleinkinders geskryf is. Kosbare herinneringe, en lewenswaarhede, asseblief lees dit, ek het dit vinnig deur nog net gegaan, maar dit is iets besonders om te lees, wat die mense lewe verryk. Ons gaan nou, ek kan net vra dat die muziekmense maar vorentoe kom, ons gaan nou staan, en dan gaan ons 'n huldeblyk saam doen, in so'n klein ceremoniekie, en dan gaan ons die genade onbeskryflik groot sing en bly staan vir die Here se seën wat ons gaan ontvang. So kom ons staan eens almal op. En dan wil ek so 'n paar oomblikke net gee van stilte, so 'n minuut. As gedenk, herinnering, maar veral ook dank aan die Here. Hierdie blaadjie is 'n huldeblyk, 'n liefdevolle herinnering aan Wilhelmina Alida Willie de Pree, gebore 2 Januarie 1951 en oorlede 18 December 2021. Hy begin met Jesus. Luister na ons wanhoop. Vertroos ons en heel die wonde van ons stikkende hart met helende salf van sy liefde.
Ons hoef net te luister. En ons hoor hoe hy vir ons sê, ek is hier, my liefste kind. Aan my liefste vrou en lewensmaat, daar was nog soveel dinge wat ons saam moes doen. Ons het nie genoeg tyd saam gehad nie. Ek wens dit kon so anders wees. Ek is oneindig lief vir jou en sal altyd lief bly vir jou. Jy was die beste ma vir ons kinders en vrou vir my. Ek sal jou oneindig mis vir altyd en hoop om jou weer te sien wanneer dit die hemelse Vader sou wil is. Rus en vrede en baie liefde van my, jou ou Janneman. Gaan net die een lees. Respek en eer betoon, maar toch ook troos. Ons gaan nou ongenade onbeskryflik groot saam sing en dan bly u staan vir die seën van die Here.
Vir elkeen van julle en ook vir julle daar in Australië wil ons vir julle van hierdie geleentheid af huis toe stuur met die Here se seën en sy liefde en dat ons elke dag daarin kan leef. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die krag en die troos van die Heilige Gees, bly met elkeen van julle. Amen.